Voorgereg, ere kap agurkies, ek gaan 'n vlam in die gang kry. As ek elke Januarie gaan kuier in Naand, is sy huis toe met rocket, dis 'n kruie, vuurpyl, roket. Daar's duisende broodjies altyd en sy forte is voorgereg, hoofgereg, whenever hulle eet soos meisies in Frankryk. Maar ek het altyd gelukkig gesak biltong en twee roomys in die taxi. Maar dan maak hy hierdie lekker broodjies. So vandag maak jy 'n visding. Wat ek is dit? Ek maak 'n visding. Dis 'n visding. Gewoonlik maak ek dit met makreel in Frankryk, maar dis 'n vis wat jy oral kry, is baie gesond. Maar jy's verslaaf aan snoek. Ek is mal oor snoek. Ek eet dit heeldag. Oggend, middag en aand as ek in die Kaap is. So ons gaan dit vandag met snoek maak. Gerookte snoek. Lekker mooi geverf. Maar steeds heerlik gerook. Ons gaan net die vel verwyder oor 'n rukkie. Maar voor dit ingaan, kry jy jou lekker mengbak. Agurkies, okay. Radyse. Okay. Hierdie ding is heerlik vir somer en vir winter. Okay. Maar so dis basically die topping vir 'n broodjie. Ja, maar jy kan hom alleen ook, jy kan hom soos 'n slaai eet. Heeltemal. Ek verkies dit om op 'n roos gooi daai brood in. Ek verkies dit om 'n broodjie te gooi want dis lekkerder. Ons maak jy kan die brood natuurlik toast, maar ek verkies om dit in 'n naai pan te maak. Ek sukkel net met die streepies want ek beweeg dit altyd. Dan lyk dit later soos 'n te mekaar zebra. Want ek weet nou, hoe weet jy wanneer is dit reg onder, want jy kan nie die streepies sien. Jy draai hom om, maar dit is 'n heerlike smoky, rokerige smaak en 'n bietjie olyfolie in die pan. Jy help bietjie met die smaak ook. Jy kan nou seker maar rosemary of iets ingooi. Soos die agurkies kan ek so lank begin snoek breek. Jy kan die snoek begin vlok as jy wil. Onthou snoek dit grate, maar mens maar kom mens dit agter. Die grate is lekker groot, so dit plan nie. En as jy nou maar 'n klein graatjie kry en dan vlok. So fyn wil jy dit hê. 'n Groot stukke. Ons gaan hom groot vlok soos hierdie. As jy sien. Gooi dit hier in. Ja, maar eers op die einde vlok vir hom in die bord asseblief. O, dis 'n ellende. Groot gramesse is bang oor vir die grate, maar 'n snoek breek jy net in die middel deur, trek jy graat uit and there you go. As daar 'n klein graatjie is, dan vlos jy nou maar terselfde tyd. Maar dit gebeur min. Okay, so agurkies. Ons gaan hom vandag maak met 'n bietjie hitte. Dis my gunsteling dis in die winter. Dan sit ons 'n bietjie hitte by hom by. As ek bedoel by hitte. Hitte soos in peper? Nee, mosterd. Okay. En kappertjies. Wat 'n mens op aarde kan 'n graat sien sonder 'n leesbril? jy voel hom. Okay, in die mengbak. Ek het nog so 'n leesbril nou, né? Nou sit ek op die vliegtuig en kom die waitress en sê wil tannie water hê. So nou het ek 'n sonbril laat toets. Maar ek is heeltemal duiselig want ek vergeet om die ding af te haal. Ek trap soos hy mense wat so by die ding gaan. Dit is nie vir my lekker storiesie. Daniel, selery. Selery, okay. Dis vir daai eet. Daar sien, is heerlik en 'n sap, is baie goed vir jou. Kappertjies, nie te veel nie want hulle is baie sterk. Jy kan hulle seker maar 'n bietjie op, kom ons chop hulle 'n bietjie op. Want so hierdie ding het hier regtig maat en jy werk soos jy wil. Ek dink 'n broodjie brand. Exactly. As jy meer van vis hou, dan is dit fyn. Dit is pragtig hier broodjie man. Dit lyk mos reg. Ja, jy kan actually dit 'n bietjie afdraai. Ons het twee tipes mosterd nodig, die korrel mosterd want dit is soet. Heerlik soet saam met daai vis. En dan ons gewone mosterd wat die hitte gaan gee. Frans of Engelse mosterd. Hierdie kom van Dijon af, so dis Frans. Frans, want hy's die kalm ene. Hy's nogal warm hierdie ene hoor, maar dit hang af van jou smaak. En nou sit ons die vis in. Jy kan Okay, ek moet nou bord gaan haal vir die brood en eers 'n bad vat. Okay, beautiful. Ek kyk of ek nou 'n boot gewas. Jy het 'n paar grate gemis hier sou hoor. Ek sê dan nou net vir jou van die brood. Maar dis waar. Jy het mos hoe kan jy 'n graat hê? Jy het nou net klaar gemaak. Nee, ek het ons geskiedenisvuur gemis. Nou maar toe. Toe sê hulle ek kan dit nie nou doen nie want dit was in die 18de eeu. Ek kan dit nie gaan oordoen nie. So, okay. Nathaniel, kan jy asseblief vir ons in die vrieskas rocket kry? En daar's ook vir jou 'n verrassing op die boonste rakkie. Okay, maar ek gaan eers die rakkie kry want okay, die brood pak ek nou net so. Ja, ons gaan nou olyfolie op die brood gooi, hoor. Nee, okay, sprei hom uit. So uitgesprei. O ja, wat is in 'n topping? Ons gaan dit boor gooi. Ek pak mos altyd brood soos 'n trap olyfolie. Gooi dan nou die graat in. Seker een van die familielede doodmaak. Nou ja. Hier is vir olyfolie. Beautiful. Dankie. Jy kan hom aan die vis en gooi soos wat jy dink dit is genoeg. Olyfolie oor die brood. En gooi genoeg oor, moenie simpel wees nie. Olyfolie is heerlik. Dit is daai brood droog. En dit is nie daai tipiese ding wat jy hom nou moet knoffel ook gaan smeer nie, want
Baie mense dink jy kan nie jou lyfvol op 'n brood sit sonder die knoffel. Dit vat te veel tyd. Hierdie is 'n heerlike vinnige aandete of 'n snack enige tyd van die dag. Jy gaan nie nou curry onthou soos ek sê meeste mense gaan nie 'n pan uithaal om brood te maak nie. Hulle gaan dit net toast. So laat ons nie te fancy wees nie. Yes, as jy nou die kindertjies mal hier oor. Die enetjies nog te klein. Ja, nee, hulle sukkel maar met gerookte vis aan die begin. Maar Natalie eet dit nou nie. Nee. Yes, as jy nou TV was hier, dit nou op my bek gedruk hoor. Heerlik. OK, ek my hande hier indruk hoor. So jy meng vir hom. Jy kan 'n bietjie olyfolie gooi as jy wil. En dis dit. Niks word gekook of geniksie. En dis dit. Die mosterd gaan vir hom heerlik gee. Wat jy kan doen in die somer is jy haal die mosterd uit en dan sit jy 'n bietjie chutney, sê net maar mango chutney of so. Heerlik verfrissend. Jy kan ook mint ingooi as jy wil, maar dit ontstel seker maar vir sekere mense saam met vis. Ja, maar nie die mint, maar ek mense sit te veel mint, dis soos rosemary. Hulle sit te veel in. Dan proe jy voet self en nie OK. Slaai of 'n topping. Ons het baie gratis pragtig. Ja, nou, ons het baie graat ingelos. Jou bril vandag. OK. Hy sit dit met die hand op, sit jy dit met 'n lepel op. Kan jy vir ons fles, kan jy jou verrassing sien op die boonste rakkie? OK, dis wat jy hier staan nou. So wanneer het jy dit gedoen? Hoe lank voor jy? Ek het dit net nou gedoen. Dis hoe dit lyk as jy dit fles, omdat dit gerookte snoek is en al hierdie goed. As jy dit insit. Maak vir hom oop, kyk hoe mooi hy is. En jy het hom geseël met botter. Dis reg. Jy smelt botter. Boop, gooi bietjie peper op, jy druk vir hom vas. En al daai geure ontwikkel jy. Maar jy kan hom nie te lank hou nie want dan verloor jy radyse kleur. Onthou. Okay. So jy kan hom so 2-3 dae in die vrieskas hou. Dis heerlik. Kan ek hierdie vir ons op broodjies sit? Ek gebruik my hande maar so ek sê ek my naels geknip. Hoor. Sit vir hom op die broodjie, laat hy nou maar afval. Dit lyk fancy. Maakie sakie. Daar sê, wil jy vir ons bietjie olyfolie boop gooi asseblief? En my gunsteling herb in die wêreld, bietjie rocket. Daar's tonne rocket. Julle rocket in Frankryk is bietjie anders as ons, want julle is langer en is groter. En dit groei oral, myne groei soms langs die posbus. Dit lyk fantasties. Dis dit. Daai is nou 'n skouspel vir jou.